Radio Fynbos kuier dan nou vanmiddag hier by Namme by Dion Liebenberg en Dion, toe ek hier instap, toe relax ek net. Wat gaan aan in hierdie kamer waar ons nou sit? Ons is nou in een van die terapiekamers en ek dink dit is die gevoel wat ons hoop om te skep in al die kliënte. Ek dink almal het so, jy weet, besige lewe deesdae en baie mense kyk ook vreeslik na ander mense, jy weet, en hulle gee die hele tyd, maar hulle vergeet hulle moet baie keer ontvang ook. En dit is wat vir my so spesiaal is eintlik as hulle vir hulle behandeling bespreek, is dit daai TLC wat hulle nodig het en bietjie die omsien na hulle eie lywe, jy weet, net soos wat ons ons kar vat vir 'n diens, al is dit een keer 'n jaar. So moet mens jou eie lyf ook eintlik diens, jy weet, en seker maak al die alignment is reg en seker maak die sirkulasie is lekker aan die gang en jy weet, en mense sukkel partykeer met jou rugpyn en goed en dis waarvoor ons hier is om te kan help. Ja, ek het nou na al hierdie kaarte hier agter my gesit en kyk en ek het gesien julle is heeltemal gerad wat julle nie net petrol in die voertuig sal gooi nie, maar die hele alignment reg kry. So Dion, hoe lank doen julle al hierdie behandelings by Namme? So ja, ons het eintlik in 2001 begin. So ons vier eintlik nou hierdie week ons 25 jaar anniversary of verjaarsdag. Baie dankie. En die hele besigheid het eintlik begin met die behandelings wat ons doen. Ek dink toe my ouma en my ma en my pa het begin het, dit was die skill wat hulle gehad het en dis wat hulle gedoen het. Toe hulle Stilbaai toe kom, het hulle besef hulle moet geld maak en dis wat hulle toe doen, is die namebehandeling wat hulle geskep het. En na die tyd, jy weet, die winkel en goed wat ons nou amper meer voor bekend staan, het eers baie later gekom. So dis 25 jaar van behandelings. Nou, wat behels so Namo treatment as ek nou vir my vriendin 'n WhatsApp wil stuur en ek sê vir haar dit is wat Namo doen, jy moet hierdie plek besoek. Yes. Dit is wat ons baie spesiaal maak, is dat ons het klomp verskillende modules gevat en dit toe alles in een behandeling gaan druk. Want baie mense gaan, jy weet, hulle gaan na 'n chiro toe of hulle gaan na 'n reflexologist toe vir daai spesifieke behandeling. Ons het gesê ons soek al die voordele van almal in een behandeling. So ons het die massering gevat, die drukpunte, ons het die spinal care of die alignment aspek gevat en die refleksologie en alles in een behandeling gesit. So jy kry, soos as iemand wil weet wat hulle kan verwag van die behandeling, kan jy sê dis soos massering. Want dis die grotendeels van die behandeling gaan nog steeds massering georiënteerd wees, maar ons sit daai ekstra bietjies by om dit net bietjie dieper te laat ingaan en om seker te maak al daai wervels is weer mooi op hulle plek, want ek dink as die spine nie happy is nie, dit gaan na jou organe toe, dit gaan na, jy weet, al jou ligaments toe. So ons bring heeltemal die fokus terug na die wervels toe, meer as wat iemand net gaan vryf op die spiertjies. Ek hoor jou. En die terapeute, vertel my 'n bietjie meer van julle terapeute wat ons hierso kan kry. Ja, so ons is eintlik 'n span van 6 en ons namoterapeute is op hierdie stadium Henk en Roel. Ons het Jolindi ook, maar sy gaan nou eintlik Mosselbaai toe trek. So sy maak nou in Februarie klaar by ons. En ja, Henk en Roel is amazing. So hulle doen spesifiek daai kombinasie wat ons doen. Dan het ons vir Johan ook. Hy doen 'n sportmassering. En hy doen ook die gewone relaxation, jy weet, jy kom net vir lekker TLC en hy het so, Sham, hy is die oulikste mens en hy het net so passie vir gemeenskap en vir teruggee en jy weet daai, jy weet, ek skel hom altyd want hy gaan altyd oor tyd en hy wil net soos like nee, ons kort net nog 5 minute van jy weet, hierdie persoon het dit nodig. So ja, nee, hy is amazing. Dan het ons vir Veronica ook. Sy help ons van Riversdal af. So wanneer ons 'n baie besige tyd het, dan kry ons haar in om ons te kom help. En sy het haar eie praktyk gehad in Riversdal en toe trek sy plaas toe. So nou balanseer sy plaasvrou wees met masserings, maar sy is ongelooflik. Sy het op die skepe gewerk, so sy het baie ondervinding en baie goed. En sy sal byvoorbeeld Desember vakansies kom, April vakansies, selfs 'n lang naweek, dan kry ons haar gewoonlik in net om die ekstra hoeveelheid mense te kan akkommodeer ook. En dan het ons vir Estie ook. En sy is die een wat ons limfmasserings doen. Sy kan eintlik alles doen. Sy het al so famous geraak vir die limfmassering wat sy doen, dat dit omtrent haar hele dag vol raak net vir die limfsessies. En sy is halfte van die jaar in Stilbaai en halfte van die jaar in Griekeland. So sy werk so tussen die twee en dan het ons haar hierso omtrent tot April, Mei maand hierdie jaar. So as mense vir die lymph wil bespreek, moet hulle maar 'n plan maak om haar te sien voordat sy gaan. En sy is Nou baie dan is dit regtig net van haar wat ek gehoor het so in die gange van limfbehandeling. Yes. So wat is hierdie limfbehandeling, Sy Dien? spesialiseer op soos op women's health, want ek dink ons vrouens is maar gewoonlik, weet, ons sukkel met ons cellulite en die water retention en die bietjie excess gewig en goedjies is mos maar 'n ding wat ons almal mee sukkel. En sy spesifiek fokus die limfmassering om daai blokkasies, want dit is amper soos 'n rivier wat moet vloei. So kom daar, jy weet, daar kom takke en daar kom rommel en goed wat dan verhoed dat daai water lekker kan vloei en dit gebeur maar in die lyf ook. En sy sal dan met manual lymph drainage daai blokkasies en goed oopmaak en die vrouens, ons het een kliënt, sy het al 15 kg verloor. Ek dink haar eerste afspraak was die 31ste Oktober gewees. So dis kort tydperk en dis letterlik, ek dink ek het een sessie by haar gehad en ek was soos 'n kilogram af gewees net daai volgende dag. Net van daai die water en goed. En dis inflammasie, dis inflammasie, dis blockages, dis toxins, dis, ja, vog en goed wat jou lyf terughou en die behandeling help net dat dit laat gaan. So sy het nou redelik famous geraak vir dit. En jy praat nou van behandelings, maar waar kan ons meer hoor en sien van die behandelings wat jy doen? As mens hier na ontvangste kom, Lisandre is ons baie oulike ontvangsdame. So sy doen al die besprekings vir 'n mens, maar mens kan sommer op die 028 754 1654 nommer bel of WhatsApp. So dis eintlik 'n landlynnommer, maar hy werk op WhatsApp ook. Ons het hom so convert na die foontjie toe. So mens kan op die foon sommer net 'n bespreking maak of mens kan inkom en 'n bespreking maak en om te sien al die behandelings wat ons eintlik aanbied, kan mens dan op die webwerf gaan kyk. So dan kan mens sien wat is die sportmassering en wat is die nagelmassering. Gewoonlik is dit mos maar 'n halfuur of partykeer 45 minute of 'n uur sessie. En dit is my so oulik hoe jy van die personeel praat. En ek kan sommer sien soos wat jy praat, is hierdie een is uitgeknip vir dit en hierdie een is uitgeknip vir dit en regtig kan ek werklik net sê mense is in goeie hande wat hier by julle aankom. En nou seker die belangrikste vraag, hoe maak ek 'n afspraak? Yes, so mens kan net by ontvangs inpop en Lisandri kan dan vir mense afspraak maak en dan sal mense 'n afspraakkaartjie kry of mens kan sommer net oor die foon. Ek weet almal is baie besig deesdae, so hulle kan sommer op die foon ook 'n WhatsApp stuur of inbel om 'n afspraakie te maak. En ek dink ons moet net weer vir die kykers en vir die luisteraars net attent maak daarop op julle WhatsApp groep wat julle het, né? Yes, hulle kan natuurlik op die, ons noem dit die NAMO updates groep. Ek het gedink om met die VIP groep ook te maak, maar dit is maar net wat hulle kan sien wat in die masseringskant aangaan, wat in die winkel aangaan. As ons dalk 'n special het op die juices, kan hulle daarvan weet. So dis altyd lekker om net bo en behalwe die statuses wat ons doen en ons Facebook page, dan kan hulle nog gaan kyk na 'n bietjie die ekstra info wat hulle gaan kry as hulle die WhatsApp groepie ook join. En as mense ook dan Facebook like, nê, dan sien hulle ook die advies wat jy gee. En mense praat regtig met lof van dit, want jy kry antwoorde en jy kry natuurlike antwoorde. Dis altyd vir die lekkerste as mense eintlik kom met 'n vraag, want dan ek voel as ek voor 'n kamera moet staan en iemand moet vir my nou sê praat oor brain health, dan slaan ek blank, maar as iemand my kom en hulle kom gesels met my en hulle kom vra, of selfs op, jy weet, as hulle 'n boodskap stuur, dan vloei dit net. Dan soos kom al daai antwoorde en ek dink dis wat vir my so rewarding is as iemand kom met 'n vraag en ek, jy weet, ek's able om hulle te En help. jy weet, ek sê altyd ons raak so gou bekommerd as daar iets in ons liggaam fout is, maar eintlik praat ons liggaam. Eintlik vra ons liggaam net. Jy weet, daardie vraag soos wat jy hier kan inkom en soos ons liggaam dit vra, so kan julle dit beantwoord. So daar is definitief antwoorde by Namo en daar is treatments en daar is rustigheid en kalmte en dit is wat ons so baie nodig het. Of hoe sê jy, Dion? Ek stem saam.